Naam sê aan elke. Dat ons vertrou dat het goed gaan. Die dag mooi vir u verloop het. Kom ons sing nou net eers bietjie saam. Dan sal ek nou mooi ordentlik groet. En die ander dingetjie sê. Kom ons sing bietjie saam. Ek het hier gesien, waar is die gesang nou? Ah, sê. 221, is hy singbaar? Hoe sê? Is dit? Goed, gesang 221, kom ons sing hom. Gesang 221, want dit gaan juist mooi aansluit by die prediking, of die skrifgedeelte eindelijk. By die skrifgedeelte, die Here wat regeer, opgevaar het na die, en natuurlijk, want ons hemelvaart, en dan kan ons saam sing ook oor die kerk, want dit gaan ook daar oor gaan, en natuurlijk die lam van God, wat in ons nood daar is, by die Vader. Kom ons sing vers 1, vers 3, in vers 4 van gesang 221. Iets wat u dalk graag wil saamsing, iets wat u dalk graag wil opsit. Sal ek sommer vir ons gee, gesang 228, kom ons sing gesang 228. Weer eens die heerskappy, regeringsmag, herskep o gees, laat leef o gees, laat kom die koninkryk met mag, laat mense tot aanbidding kom, dis toch maar die uitvloeisel van hemelvaart. Kom ons sing daarvan vers 1, vers 3 en vers 4. 1, 3 en 4, gesang 228. Kom ons sing nog een, ek is net bang as iemand wat daar ook nog op pad is hierheen, dan hou ons hulle maar net so in gedachte. Kom ons sing nog een, is daar ook ietsiekie wat u daar ook opgegeet, terwijl ons nog gesing het, dat u daar ook gedink het aan. 212, gesang 212, 212, gesang 212. Ek moes nou recht gehoor. Ja, o, daar is SP, excuse, ek wou hoor, ek wou sê, ek hoor jou stem, maar ek kan nou nie sien nie. Gesang 212, ach, kom ons sing soms al drie die verse daar, dis ons nou lekker kort versies. Kom ons sing al drie die verse, gesang 212.
Jesus name. Wonderlijke vreugde om dan vanavond ook hier in die huis van die Here te kan wees, so lekker in die middel van die week, so ek nie heeltemal seker die middel nie, maar wat is die dag hier nou? Heerlik om so in die huis van die Here te wees, juist met daar die wete, dat die Here opgevaar het, ons gaan nou hoor, wat is die betekenis daarvoor? Een wonderlijke betekenis, baie boodskapies vandag gekry of gesien, van mense wat juist daar die gedeelte in Johannes aanhaal nie, daar die gedeelte, ek vaar op of ek gaan, of jylle te gaan plek berei, so dat wanneer ek dan uiteindelik daar is, en die plek berei het, dat jylle ook kan gaan waar ek is. Mooi tekst, en dan die tekst wat daarmee sal saam gaan vanavond. Meermale het nogal so sien, wees jou werk die Here maar. Ja, kom ons, gaan net so sit, dan hoor ons wat die Here vir ons sê, hieruit Psalm 95, daar van vers 6 en vers 7, hy sê, kom, laat ons aanbid en neerbuk, laat ons kniel voor die Here wat ons gemaakt het, want hy is ons God, en ons is die volk van sy weide, en die skape van sy hand. Daarom genade, barmhartigheid, vrede van God ons Vader, en Christus Jesus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang vanmôre, of vanavond, excuus, ek is so gewoond in die oggende, vanavond is gesang 48, gesang 48, daarvan vers 1, vers 3 en vers 5, dit gaan ons staande doen, en daarna kan u se plekke gaan inneem, en dan gaan ons luister na sy loflied, nee, Tesmarie, moes sy loflied, nee, gaan ons dit loflied saam met die orrel en viool hoor, en daarna gaan ons dan saam lees. Gesang 48, daarvan vers 1 en vers 3, in vers 5, gesang 48 vers 1, vers 3 en vers 5, is al die ongelijke getalle, besing die lof van Jesus saam, waarom? Omdat hy die hemel ingegaan het, ons gaan in hoor van die verheerliking, hy is waardig om hierdie lof te ontvang. Denk maar aan die woorde wat die engele nou om sy troon sit en sê, nou op hierdie oomblik, heilig, heilig, heilig is die Here, God almachtig. Daarom kom ons besing dit ook. Gesang 48 vers 1, vers 3 en vers 5. Kom ons doen dit staande.
Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Ons Vader in die hemel, ons vanavond ons oë sluit, ons tot U bid. Dan dink ons aan U almag, U heerlikheid, U onuitsprekelike goedheid. Ja, Here, wanneer die musiek so speel, die orrel, die viool, ons ook nou gesing het, met die stem, al hierdie dinge wil U ook loof, dank en prys vir U grootheid, U goedheid. En so dink ons dan ook in hierdie aand, aan daardie aand, waarin die engele ook aan die herders verskyn het. Daar ook gesê het, gesing het. Ga na Bethlehem. En gaan kyk, daar is die kindjie. Ere aan God in die hoogste hemele. Want vandag is daar vir julle gebore, kindjie, sy naam is Jesus Christus. Een lofgesang wat die mensdom nog nooit gehoor het nie. En so kan ons ook in hierdie aand iets daarvan gehoor het. Kan ons ook vanavond saam sing, saam luister en saam bid tot U as ons Vader. En wil ons ook in die gebed en met die gesang, met die lied, ook aan U sê, eer aan God, in die hoogste hemel, die een wat in ons een welbehaag gehad het, dat hy sy seun, sy enigste, nie maar net soos Abraham gelei het, tot daar op die berg wat iemand vir U aangewys het nie, dat daar vir U uiteindelik 'n uitkoms gegee is in 'n slaglam of 'n bok nie, maar waarin U U seun gelei het tot op 'n berg wat U gekies het. Daadwerklik met die hart, met die verstand, met U wil wat al reeds voor die grondlegging van hierdie wêreld vasgestel was. En waarin Jesus vir ons die lam geword het. Een lam ter slagte, maar meer nog, die lam wat opgestaan het, die dood oorwin het, en vir ons ook daar die geleentheid saam met hom gee, om van hierdie aarde na die hemel te gaan, met die dag wat hy opgevaar het die hemel in, om daar aan U regterhand te sit, in U heerlikheid, in U grootheid, in U almag. Daarom, Here, wanneer ons dan in hierdie aand voor U ons hoofde buig, en ons ook U woord gaan oopmaak, vra ons dat U ook in hierdie aand vir ons die genade en die barmhartigheid sal gee, sodat U self in ons lewens sal werk. Dat ons gedagtes, wat so besig was met ons aardse lewe vandag, ons werk, dinge waarmee ons besig was, dat het op hierdie oomblik sal stil word. Dat ons hart, ons gees, ons siel, ons verstand, ons hele wese, op U woord ingestel sal wees. Ja, Here, sodat ons kan luister wat U gees vir ons as gemeente wil sê. Want Here, in hierdie aand is dit nie maar net om 'n mooi boodskap te kom hoor vanuit U woord en hierdie prediking nie, maar is juis om aan U die eer en die verheerliking te mogen gee. Al die aanbidding tot U ons koning, Jesus Christus. Want aan hom behoort al die krag, al die mag, nie deur ons gegee nie, maar deur U gegee. 'N hemelse mag
volmaak, uitstekend. Dank je dat ons hierdie dinge vanavond kan bid, in Jezus' naam. Amen. Ons gaan saam lees uit Handelinge 1, daarvan vers 1 tot en met vers 14. Handelinge 1 vers 1 tot 14. En dan met Handelinge 1 begin ons dan, ons sal Sondag weer so 'n bietjie terugvat na Handelinge 1 toe, maar dan van Maandag af Handelinge 2 en dan sal ons so, dis Handelinge 2, Maandag, en dan sal ons so verder vorder, so die week met Handelinge, en dan vir die volgende klompie week, ek dink ons gaan hier so in die einde van die jaar behoort ons klaar te maak, min of meer met Handelinge, so ons gaan die hele jaar, dan die rest van die jaar met Handelinge bezig wees. Nou nie altyd hoofstuk vir hoofstuk gaan nie, daar sal so hier en daar sal ons bietjie teruggryp na hoofstukke toe, maar die gedagte is maar uiteindelik om met die prediking en met die woordverkondiging dan, prediking, woordverkondiging, selfe ding maar dat ons dan deur die hele boek handel. Want waaroor handel hierdie boek? Die boek handel dan oor die koninkryk van God, wat in besonder dan natuurlik in die gemeente gestalte vind, dat ons ook dan daar die gedeelte ook hoor, maar jy is oor hierdie koninkryk, koninkryk wat God gevestig het, wat ek te wagte kan wees, en wat uiteindelik al komende is, waarheen ons allemaal op pad is. Handelinge die boek. Kom ons lees saam, Handelinge 1, hy sê daar, die eerste verhaal, Theophilus, het ek opgestel oor alles wat Jezus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees bevele gegee het. Aan wie hy ook, na sy lyde, om lewend vertoon het, deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het, en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog met hulle saam was, en dit is dan nou natuurlijk die gedeelte wat hy dan begin opteken. Hy sê, en toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om na Jerusalem weg te gaan. Of nie weg te gaan, excuse. Of van Jerusalem nie weg te gaan. Nie. Maar om te wag op die belofte van die Here of die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lang na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? Daar het u die woorde koninkryk. U sal dit nog baie hoor in die boek Handelinge. Sentrale boodskap, tema. Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? Vers 7. En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe, om die tye of die geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot in die uiterste van die aarde. En nadat hy het gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle, wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is, in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af, wat genoem word Olyfberg, wat naby Jerusalem is, 'n Sabbatsreis ver. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek, waar hulle gewoond was, om te vertoef, namelijk Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas, Filippus, Thomas, Bartolomeus, Matthäus, Jakobus, die seun van Alfeus, en Simon, die yweraar, en Judas, die seun van Jakobus. Hulle allemaal het eendragtig volhard
in gebed en smeking, saam met een aantal vrouwen en Maria, die moeder van Jezus, één met zijn broers. Net tot zover ons skrifgedeelte dan, vers 9. En nadat hij dit gesê het, is hij opgeneem terwijl hulle dit zien. En een wolk het om voor hulle oe weggeneem. Terwijl hij gedurende 40 dagen hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gesprek het, en dan vraag hulle ook vir hom, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk van Israël weer oprig? Die koninkryk. En hierdie aand gaan ons dan die gedeelte, of die aand dan inrig, met twee punte. Eers gaan ons kyk net na dit wat hier in die gedeelte staan, so met ander woorde so bietjie meer die tegniese, so nou maar sê die tegniese, en so bietjie kyk na die wolk, dat die Here opgeneem is, wat beteken die koninkryk, waar kom die gedachte van koninkryk vandaan, dat daar koning moet wees natuurlijk. So met ander woorde net eers so bietjie rondom die verse, en dan sal ons die betekenis, wat het vir Jesus dan ingehou het. Wat beteken hierdie gedeelte dan vir Jesus Christus? Soos ons dan reeds gesê het, die koninkryk van God staan hier sentraal in hierdie hele gedeelte. Dis waar oor die hele boek handel. Koninkryk van die Here. Sentrale tema. Die koninkryk wat Jesus Christus hier op hierdie aarde begin het, wat hy dan met die hemelvaart voort gaan sit in die hemel. Daar is die eerste beginsel. Wat hy hier begin het, en wat hy voortsit, is nie iets niets nie. Die Here gaan nie om stil te sit nie, sal nou weer bietjie daarna terug verwys. Hy gaan voortsit, so met ander woorde, daar is 'n toekoms. Selfde as wat ons maar nog die eerste 5 maande al van hierdie jaar ook gesê het, hierdie toekomsverwagting, hierdie hoop, wat ons as mens kan hê. Waarom? Omdat God dit vir my gee. Christus wat vanaf hier na die hemel gaan, om te gaan voortsit dit wat hy hier begin het. Wat die Here Jesus, vers 1, begin het, gaan hy vanuit die hemel dan uiteindelik bewerkstellig, voortbou vanuit dit wat hy hier begin het. En dit is die rede wat Jesus hier voorlê. Waarom hy dan vertrek na die hemel? Ons dan gewonder het, waarom moes die Here weggaan? Dis natuurlijk om die Heilige Gees te kan stuur, dis natuurlijk ook een belangrike punt. Maar waarom moes hy weggaan? Sodat hy kan gaan voortbou met dit wat hy reeds hier begin het. Vers 9 sê, nadat hy dit gesê het, wat het hy gesê? Hy het hier gesê, nadat hierdie 40 dae, wat hy hier op aarde nog na die opstanding gewandel het saam met hulle, so nou en dan hulle verskyn het, nadat hy hierdie dinge aan hulle begin onderrig het, wat het hy hulle gesê, wat het hy hulle onderrig? Hy het hulle die taak gegee dat hulle die disipel sal wees, wat getuie sal wees van dit wat hulle gesien het. Nadat hy dit gesê het, het hy hulle die taak gegee om te gaan wees wat hy beveel het om te wees. En daarom wat hy dan in vers 4 gesê het, hulle moet in Jerusalem wag, want hulle kan het nie alleen gaan doen nie. Hulle moet in Jerusalem wag op die belofte van die Vader, daar die belofte van die Heilige Gees wat na hulle sal kom. Dan word, nadat hy dit alles gesê het, dan kan hy gaan, want hy het nou alles gegee wat nodig is vir ons as mens om te gaan optree, om te gaan doen, die toekoms te kan ingaan. Hy het nou klaargemaak hier op aarde en nou kan hy terugkeer, hy kan teruggaan. En nou, liewe gemeente, is dit nou so, dat die Here nie maar self besluit het, dis nou klaar. Bedoelende, dat Christus nou sê, hier gaan ek nou, ek het bepaal.
Hy wat Christus is. Ek het besluit, hierdie is die dag, hierdie is die datum, dit is die tyd waarop ek opvaar nie. Vers 9 sê verder, nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, dis waarom ons nou nou alreeds die klem so bietjie daarop geplaas het, toe mense het gelees het. Hy word opgeneem, met ander woorde, dis 'n passiewe handeling, want dit is die Vader wat hom kom haal, hierdie Vader wat gesê het, ek het 'n welbeha in my seun, dis die Vader wat hom opneem, dit gaan oor die oomblik waarop Jesus, soos dat hy hier op die aarde gebore was, en die Vader by hom was, daar die oomblik toe Jesus gesterf het, en hy wel gesê het, my God, waarom het u my verlaat, daarna was die Vader weer by hom, of dat die oomblik was waarin hy opgestaan het, die engele wat ook neergedaal het, daar op die klip gesit het, en ook vir die wat daar rondom was gesê het, hy is nie meer hier nie, hy het opgestaan, daar was die Vader, en of dit dan op die oomblik hier is, met die hemelvaart, is altyd die Vader wat besig is om hierdie dinge te doen. Christus se geboorte, sy hand in die sterwe, sy hand in die opstanding, sy hand in die hemelvaart. Altyd die Vader. Dis die Vader wat met sy skepende hand besig is. En hier in besonder dan op hemelvaartsdag, die Vader wat Jesus in die hemel opneem, daarin kan mens reeds al sien, dat die Here 'n welbeha daarin gehad het. Van hierdie aarde af, kan geen mens die hemel ingaan, as die Here hom nie daar bring nie. Daarom, wanneer die Vader, Jesus Christus, hier kom haal, om opneem, dan is dit 'n bewys daarvan, dat God graag ons ook daar wil hê. Want waarom het Christus dit gedoen? Dit toch gedoen, sodat ons as mens ook daar kan kom. En wanneer die Here dan Christus opneem, dat hy opvaar die hemel in, sonder nou by die wolk kom, dan gebeur hierdie dinge sigbaar. Dis nie soos, so toe die Here maar net hier in die niet verdwyn het, saam met die Emmausganger. Jy sal het onthou, toe hy saam met hulle gewandel het, en toe het hy saam met hulle in die huis ingegaan, saam met hulle gaan eet, en daar aan die tafel het hy die brood gebreek en vir hulle gesê, kom ons eet saam, en daar het hulle saam geëet het, toe hulle weer sien, toe is hy nie meer daar nie. Daarvan skryf die Bybel wel, dat daar 'n paar plekke na sy opstanding is, waarin die Here so aan mense verskyn het, kort tydjie en dan het hulle hom nie meer gesien nie, maar hier met die hemelvaart is die afskeid van Jesus sigbaar, hulle staan en kyk daarna, en dit moes 'n besondere gebeurtenis gewees het in die lewe van die disippels. Mense sou nogals dit kon dink vanaand, om so nie net die opvaart te sien nie, hierdie wonderwerk, dat 'n mens op 'n wolk kan gaan, nie dit nie, dis om te sien, daar gaan jou meester, die liggen, terug hemel toe, na sy Vader toe, dis die mooie, die besondere, in die Lukas evangelium skrywe, die boek Lukas, lees mens van daar die oomblik, waar die Here dan uiteindelik opvaar, en dan skrywe Lukas in daar die omskrywing, een bietjie verder as wat hy hier in Handelinge geskryf het, dan sê hy, terwyl Christus so opgevaar het, het sy hande seënend, hierdie deurboorde hande van hom seënend, oor die disippels gehang, en hy het hulle gegroet en geseën. Christus wat opgeneem is, voor hulle oë, dit beteken, dit het gebeur, dit is nie maar net iets wat ons vanavond hier vir mekaar sê, sodat ons mekaar kan bemoedig nie, dit is nie soos wat sommige kerke, dwaalleraars dit vandag wil verkondig, dat dit maar net 'n verhaaltjie is nie. Dit wat Lukas hier skrywe, is iets wat hy met sy oë gesien het. Hulle is ooggetuienis van dit wat daar gebeur het. Net soos wat daar ooggetuienis was by die opstanding van Jesus, soos daar ooggetuienis by die hemelvaart. Dan lees ons van die wolk. Hulle het gesien dat 'n wolk Christus kom wegneem, het vers 9 sê, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Het is nie 'n ruimtereis wat klompie dae geneem het nie. Wat hier gebeur het, was 'n wolk wat voor Christus in beweeg het,
En dadelijk was hij dan weg geweest. En in diezelfde oomblik was hij bij die Vader in die hemel. Bekende prediker C.S. Lewis schrijven, hij zei, verduidelijk het zo mooi, hij zei, dus alsof daar een wolk, in die wolk een dier was, een letterlijke dier, een houtdier met handsvatsel. Toen daar die dier of daar die wolk toegemaakt het rondom Christus, kon Christus die dier oopmaak en van hierdie kant van die dier naar daar die kant van die dier deerstap en hy is dadelijk in die hemel. Daar was nie een gang waar die hy eerst moest loop tot waar die einde van die gang is. Dadelijk. Hierdie wolk bring dan uiteindelijk een boodskap voor ons als gelowiges. Soos in die Bijbel lees van wolken, lees ons elke keer dat het Godse teenwoordigheid voor ons beskrywe. Denk maar aan die wolkkolom daar in die woestijn. Toen die tempel voor die eerste keer ingewy is, het daar een wolk neergedaal oor daar die tempel en so het God dan intrek geneem in die tempel. Dit was ook een wolk wat neergedaal het oor Christus, sy verheerliking op die berg. Daar was dit ook sigbaar. Met andere woorden, die wolk is altijd teken dat God teenwoordig is, dat hij daar is. Het is nie maar net die Seun wat hier op aarde vir sy onderdane of sy disciples dan een boodskap gee en die Vader en die Heilige Geest is daar in die hemel en hulle sal maar net wag tot hy een dag by hulle arriveer. Het is altijd teken dat God in sy drie eenheid daar teenwoordig is, een welbehaagheid in dit wat daar gebeur. En verder is die wolk ook een teken daarvan dat die heerlijkheid van die Here daar is. Een teken van al zijn glorie, zijn majesteit. En dit is dan ook die boodschap van die wolk in die gedeelte, dat die wolk hier verschijnt en dat Jezus in die wolk verdwijnt. Dit betekent hier niks meer en niks minder als dat Jezus hier in hierdie oomblik bevorder wordt tot die hoogste heerlijkheid waar haar kan wees. Dat hij hier aan die rechterhand van God opgeneem wordt en dat hij hier verheerlijk wordt tot wat hij moet wees. En so wordt Christus veel hoger opgeheis als om net vanavond te denken dat hij die hemel in is, bedoelende die uitspansel. Veel hoger is Jezus zo'n hemelvaart als wat hij voor die hemelvaart was. Als mensen gaan denken. Voor die hemelvaart, voor sy verheerliking, voordat hy groot gemaakt is, wat het daar gebeur? Denk nou maar aan die 40 dagen wat hy aan hulle verskyn het. As hy aan Paulus daar op weg naar Damascus verskyn, uiteindelijk, na die hemelvaart, dan verskyn hy met lichtglans, so verblindend, dat hy nie meer kon sien nie. Voor die tyd, hoe het hy toe verskyn? Elke keer het hy maar saam met die Emmausgangers, maar net saam met hulle geloop. Daar selfs een skrywer dat hulle nie eers besef het wie hy was nie. As Johannes op Patmos Christus ontmoet, in die boek Openbaring, dan skryf hy Openbaring daarvan, dat Christus sy oë soos vuur was. Sy voete was helder koper. Iets was wat Johannes so beïndruk het, dat hy eindelijk maar op die grond neergeval het. Sê het, ek kan nie hier staan nie. In ander woorde, die staat wat Jezus Christus na sy hemelvaart bereik het, is veel hoër as die staat wat hy hier op aarde gehad het. Daar die oomblik toe daar die wolk om toe vou, is hy verheerlik dat hy dieselfde as God die Vader is. En dis die indrukwekkende. Dit is hoe ons, u en ek, as gelowiges, as u vanavond een gelowige is, die Here u kom roep het, en kom haal het in die hart, bedoelende dat u hart sag geword het vir hom, dit is hoe u hom ook gaan ontmoet. U gaan hierdie God, hierdie Jesus Christus, waarvan Johannes skrywe, dat sy oë soos vuur is, sy voete soos helder koper, edelgesteend is, mooi, jy so selfs kon sê, indrukwekkend, dis die een wat ek gaan ontmoet. Die wolk beteken dus, dat Jezus in sy heerlijkheid van God
opgeneem was en in glorie en in heerlijkheid verhoog word. En daarmee saam beteken hierdie wolk nie net dat Jesus verheerlik is nie, maar ten tweede is Jesus ook nou koning. Ons lees in Daniël 7 vers 13 en 14, ek het gesien in die naggesigte en kyk, maar die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van een mens en hy het gekom tot by die ouwe van daar, dis nou God. En hulle het hom nader gebring voor hom en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap en al die volke en die nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie. Sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Met ander woorde, Daniël sien hierdie mens, Jesus Christus, wat heerskappy ontvang, 'n koningskap ontvang, dat hy tot God mag kom, mag regeer, koning mag wees, dan lees ons daarmee saam. Hy sien dit, saam met 'n wolk, wat van die hemel kom. Koningskap en wolke, hy hoor dit, hy kom met die wolk, Godse teenwoordigheid, Godse heerlikheid, 'n wolk wat ook 'n sigbare teken is, 'n teken van hierdie koningskap. Die disciples staan in dit en toe kyk. En dis wat mens verder dan lees daar van vers 10 af. Van vers 4 tot en met vers 9 dan, God wat opgeneem word, God wat verheerlik word in Jesus Christus, hy wat koning word, maar die mens wat staan en toe kyk. So lees in vers 10, daar het twee manne in wit klere by hulle gestaan. En ook hier sien mense baie belangrike momente, oomblik, wat die mens as mens daar ook vanaand sou kon dink, joh, dit moes 'n oomblik gewees het, hierdie manne wat hier aangekom het. By al die belangrike oomblikke wat daar in Jesus se lewe was, en al die heilsfeite, noem ons dit, is daar altyd engele wat teenwoordig kom. Altyd engele wat 'n boodskap kom gee in daardie oomblik. En so is dit ook in hierdie oomblik. Dink nou maar in die nag waarin Jesus gebore was. Engele wat tot by daar die herders gekom het, gaan haastig na Bethlehem. Paasoggend, oomblik waarop Christus opgestaan het, engele wat daar gesit het, vir die manne daar gesê het, gaan heen, gaan vertel vir jou disippels of vir die disippels van Jesus. Ook hier die boodskap, Galileese manne, waarom staan julle so en kyk na die hemel? Wat staan julle so en staar? Hy gaan van julle al weg, maar hy gaan weer terugkom. Hy is dalk nou in die hemel opgeneem. Daar het dalk nou 'n einde aan sy aardse lewe hier op aarde gekom. Die aardse omwentelinge of omwandelinge, sy omgang met julle, is nou op 'n einde. Maar vandag breek daar 'n nuwe fase vir julle aan en vir God aan. Christus sal altyd by julle wees, ja. Hy het toch gesê, en kyk, ek sal al die dae van julle lewe by julle wees, maar van nou af op 'n ander manier. Hier staan hierdie twee manne in wit klere en hulle het ook 'n boodskap aan hierdie manne. Dat daar nou vir hulle 'n nuwe tyd aanbreek. 'N nuwe opdrag. En dan sê hulle saam met dit, hierdie Christus wat van julle af opgeneem is in die hemel, so sal hy ook na julle toe terugkeer. Soos julle hom nou sien opvaar, so sal julle hom ook weer sien terugkom. Ja, Jesus neem afskeid. Dis nie 'n definitiewe afskeid nie. Dis nie vir goed verby nie. Hy kom terug, dieselfde manier. Net soos wat hy heen gegaan het, persoonlik, sigbaar, met heerlikheid. Soos hy met die wolk, saam met God die Vader gegaan het, so sal hy weer terugkom. Persoonlik, sigbaar, met eerlikheid. Maar intussentyd, moet daar heel wat gebeur. En daarom, manne, hou op om te staar. Moet nie net staan en kyk nie. Daar is vir julle een taak wat wag. En daar die taak staan dan in vers 12, dat hulle moet omdraai, teruggaan na die stad toe, Jerusalem. En dat hulle nie daar hande gevou moet gaan sit nie, maar hulle moet gaan bid. Gaan bid om die Heilige Gees. Dis die taak van die kerk, van die gelowige.
Gaan bid om die Heilige Gees, zodat die Heilige Gees gestalte kan gee aan hierdie opdracht wat Jezus aan hulle nou gegee het. Kan dit nie alleen gaan doen nie. Die Heilige Gees moet hulle hard werk, hy moet hulle by die hand neem, hy moet dit saam met hulle gaan doen, dit wat Jezus hulle beveel het om te doen. Dis die hooflyne van hierdie gedeelte. Christus, nadat hy dit alles gesê het, met ander woorde klaargemaak het, opgevaar die hemel in, die heerlijkheid in, hoe, saam met God die Vader, in die wolk, wat dadelijk oorgegaan het in die hemel, waar hy dan uiteindelijk aan die rechterhand van God sit. Maar wat betekent dit alles vir Jezus? Wat bring dit nou vir hom? Wat gee dit nou vir hom? In ons dag is die fokus so geskuif na ons toe, ons het al so bietjie daar oor Sondag al reeds gepraat. Wat bring die hemelvaart vir my? En ek dink dis dalk die uitvloeisel wat Johannes 14 vers 3 dalk vir ons bring. Ons gryp so na, maar wat gee die Here dan vir my? Ek so bly die Here het opgevaar hemel toe. Want daar gaan hy vir my plek voorberei. Sodat ek by hom kan wees. So met ander woorde, ons kry maar weer. En ons dink nie regtig wat dit vir Christus beteken. Daarom vanavond die fokus, wat beteken die hemelvaart vir Christus? Wat het vir hom gebring? In die eerste plek het hy die oorgang na die hemel gegee. Daar die definitieve oorgang van sy lewe op aarde na die lewe in die hemel. Weet ons het hy nou so vlugtig daarin geraak? Maar het is belangrijk dat ons het weer noem en weer opmerk. Daar is het definitieve einde aan Jezus' aardse bediening. Daar die 40 dagen wat afgelopen het nadat hij opgestaan het, was hij in die hemel en hij het keer op keer teruggekomen en hij het samen met mensen dingen gedaan, vooral op die zondag, op die dag van die Here. Met die hemelvaart is het klaar. Met die hemelvaart neem hy nou sy intrek in die hemel. En daarmee saam word hy dan verhoog. Hierdie Christus wat uitermatig, daar is nie een ander woord nie, en regtig probeer soek in die woordeboek, om te hoor of daar nie een ander woord is om daarmee te handel nie, uitermatig diep verneder is. Hierdie Jezus wat na hierdie aarde toe moest kom, om so verneder te word, deur op hierdie gebroken aarde te leef, die katechismus sê dit, en ons geloofsbelijdenis sê dit, dat hy hier helse smarte moest kom beleef het, hierdie vloek wat God vir ons gegee het, omdat ons gesondig het, hier onder ons kom leef het. So uitermatig moes hy verneder word, dat hy wat in daar die hoë plek geleef het, in die hemel, na hierdie aarde moes kom. Om as mens op hierdie aarde te leef, en uiteindelik die dieptepunt van het alles te sê, my God, waarom het u my verlaat? Uitermatig verneder. En dan die teenstelling in die hemelvaart. Dat Jezus uitermatig verhoog word. Dis die betekenis van hemelvaart vir Christus. Hy is nie meer een mens hier op aarde nie, alhoewel hy wel terselfde tyd God was. Hy is nie meer hier een mens op aarde nie. Hy is nou in die hemel, daar waar hy moet wees. Daarom sê Jesaja, en profeteer hy daar oor, Jesaja 52 vers 13, hy sê, kyk, my knecht sal voorspoedig wees, hy sal hoog en verhewe wees, ja, baie hoog, so sê Jesaja. Jesus wat so verhoog word, dat hy een naam bo alle name kry. En hierdie verhooging is een beloning op sy gehoorsaamheid, hierdie weg van smart wat hy vir my gedra het, tot aan die einde toe.
Iemand skryf daaroor en sê dat daar die beker wat Christus moes leegdrink was vol van my goed wat ek doen en wat ek sê en my bestaan eintlik maar my sonde. Christus wat daar die weg kom leegdrink het. Daar die beker waarvoor hy so hard gebid het. My God, kan dit nie maar by my verby gaan nie. Maar toch was hy gehoorsaam tot die einde. Daarom wat die beloning kom vir hierdie gehoorsaamheid. En word hy so verhoog dat hy die ereposisie aan die regterhand van God inneem. Gemeente, dit is baie belangrik om dan dit te snap en dit te begryp wat Jesus hier nou doen aan die regterhand van God. Want dis die betekenis. Hy is nie nou werkloos nie. Christus sit nie maar net daar en wag vir die oomblik wanneer die Vader sê, dis nou tyd my seun, jy kan maar jou kinders gaan haal nie. Jesus sit nou die werk voort wat hy hier op aarde begin het. En daarom is dit belangrik om dit te begryp. Want in die ongeloof sou mens kon sê dat Jesus die hemel ingevaar het, opgeneem is in die hemel, dat hy nou weg is. Hy kyk nie meer wat hier op die aarde aangaan nie. Dit sou mens in mense ongeloof kon sê. Ek ervaar wat die leiers van ons tyd doen, ek ervaar die petrolprys, ek ervaar al die depressie wat ons mensdom het, ons kan nou in al die lelike dinge vanavond opsê, donker dinge, duisternis, wonder of die Here dit sien, ek dink nie die Here sien dit nie, hy is dan in die hemel op. Dit is die ongeloof, dit is een verkeerde voorstelling van sake, een ongeloofsvoorstelling, die geloofsvoorstelling sê, ek weet Jezus lewe, hy regeer, en hy gaan om met werk voor te gaan wat hy hier begin het, hy gaan om sy koninkryk te gaan bou, en hoe doen hy dit? Hy doen dit as 'n priester en 'n koning, daar in die hemel, as priester is hy nou die volmaakte middelaar, hierdie een wat hy offer in die hemel ingedraad, en daar staan hy voor die troon van God, en hy tree elke dag, dag en nacht vir my in, hy is besig om voor te sit dit wat hy begin het hier op aarde, sit nie werkloos nie, daar is hy die offer, as die hoëpriester, een offer wat eens en vir altyd gebring is, sodat daar vir sondaars en vir Godse kinders, een toegang tot hierdie troon van genade is, en as koning, dit is die volgende betekenis, die laaste betekenis, derde punt, en as koning kom regeer hy nou, eerste was, wat is die betekenis van Jesus in die hemel, waarom het hy opgevaar in die hemel, en wat is sy betekenis daarvoor? Oorgang van hier, daar. Tweede, dat hy uitermatig, as regtig nie 'n woord daarvoor nie, uitermatig verhoog is, daar die verhooging, ons kan het nie omskryf. Maar ten derde, dat hy ook regeer, Godse regterhand, wat deur Jesus Christus, alle dinge, nie net die kerk nie, alle dinge regeer. Sondag 19, vraag en antwoord 50, sê dit so mooi. Hy sê, omdat Christus daarom na die hemel opgevaar het, dat hy hom daar sou betoon as hoof van sy Christelike kerk, maar deur wie die Vader alle dinge regeer. Wie regeer die regering? Wie regeer corona? Wie regeer ons arrogante teenstanders hier op aarde? Is dit ons wat hofsake maak teen hulle? Is dit ons wat inentings moet maak? Sien nie, daai goed is verkeerd nie. Maar as dit sonder God gedoen word, is nie mens wat oor hierdie goed regeer nie. Vanaf die hemelvaart lê die stuur van hierdie wêreld, die stuur van hierdie kerk in die hande van koning Jesus. Glo jy dit? Is dit vanaand jy geloofsbelydenis, dat jy lewe in die hand van die Here lê? Vraag is nie, sien jy dit nie? Voel jy dit nie? Is nie die vraag nie. Vraag is,
glo u dit? Dat tot die kleinste gedeeltekie van u groot toon, tot daar die haar wat dalk hier op u hoof vanavond rechtop staan, tot die hoogste punt van daar die haar, dat het alles in die beheer van die Here se hande is. En so daarmee saam, elkeen wat op hierdie aarde is, die ganse skepping, dat die stuur van die wereld, die gang van die wereld, die stuur van die kerk, in die hande van koning Jesus lê. Jesus is nie maar net besig om sy kerk te stuur nie. Sy koninkryk is nie maar net in die kerk nie. Al die ander dinge waarmee u vandag besig was, is buite die kerk vir die argument nou maar net. En daarom het ek vandag eintlik buitekant Jesus gewerk. En daarom moes ek maar my eie heil uitwerk. Gelukkig is ek vanaand in die kerk en nou is ek weer daarom gelukkig onder die hand van die Here nie. Dis nie so nie. Nee, die Bybel gaan verder. Jesus is die regmatige Here van die hele wêreld. Dit is wat hemelvaart vir Christus beteken. Hy regeer oor alle dinge. En hy stuur en hy beweeg alle dinge met hierdie oog gevestig op die toekoms, 'n uitbouing en instandhouding van wat? Van sy koninkryk. En dit beteken gemeente, omdat Jesus alles regeer, alle dinge ten goede sal meewerk. Dit gaan nie hier om dinge wat u sien nie, dinge wat u voel nie, dis 'n geloofsaak, maar toch so fundamenteel. Ek sien die Here regeer, die hele wêreld, alles lê in sy hande, daar die deurboorde hande van hom, die deurboorde hande van Christus. Waarom die naam Christus in hierdie konteks en nie meer Jesus nie? Want hy is die gesalfde om koning te wees. Want dis toch wat Christus beteken, gesalfde. Wie het hom gesalf? Hoe is al die konings in die Bybel gesalf? God het hom gesalf. Daarom kan Jesus vir sy koninkryk en vir sy gemeente sorg. Kan hy as koning sorg en waak ook oor sy gemeente en oor my hele bestaan. En so, liewe gemeente, sal ons as die Here wil in die komende weke, maande, vanuit die boek Handelinge hoor en leer, dat Jesus in besonder, en dan gaan ons die lijntjie so klein bietjie kleiner trek, en daar sal tye wees, of die sirkelkie, daar sal tye wees, dat ons so bietjie oor die regering ook iets te sê het, vanuit die woord natuurlijk. Maar jy is in besonder, Jesus, wat oor sy gemeente wil regeer, en vir hulle wil sorg dra. Handelinge vertel vir ons, as daar diakens en ouderlinge verkies word, is dit Jesus wat hulle roep. As dit Pinkster is, is dit Jesus wat saam met die Vader die Heilige Gees stuur en oor sy kerk uitstort. As die gemeente in Jerusalem begin groei, is dit Jesus wat mense tot die gemeente byvoeg. Want ons lees, en die Here het daagliks mense tot die gemeente toegevoeg, wat salig geword het. Dis nie mense wat gaan soek nie. Die mense luister na Christus se opdrag. Ons as mense. Dis die Here wat oortuig, dis die Here wat toevoeg. As daar 'n nuwe gemeente in Antiochië begin en ontstaan, lees ons, en die hand van die Here was met hulle. En 'n groot aantal gelowiges het tot bekering gekom en hulle tot by die gemeente gevoeg. As Lydia in Filippi onder die woord van God kom, lees ons dat die Here was daar en dat dit was hy wat haar hart geopen het en sy het begin glo. As Saulus daar op sy pad besig was met sy gevaarlike pyle om die gemeente van Christus te gaan aanval, is dit Jesus wat aan hom verskyn en hartroep, haltroep, vir hom sê, stop. As Paulus uiteindelik tot bekering kom, en hy uiteindelik die woord van die Here gaan verkondig, en hy as gevolg daarvan vervolg word,
is dat Jezus wat hom gaan bemoedig en vir hom sê, vrees nie, want ik is met jou. Dis die bemoedigende boodskap van hierdie boek, Handelinge. Die bemoedigende boodskap van Hemelvaart. Jezus leef, hy regeer, oor wat? Oor die ganse skepping, oor sy kerk, oor die koninkryke van hierdie wereld, selfs oor siektes, oor my bankrekening, oor my gezondheid, my wel en wee van die lewe, oor alles. Wat Jezus begin het in sy koninkryk, doen hy steeds vandag, want sy mag wat hier op aarde was, toe hy hier gewandel het, het nie verander nie. Hy is en bly die verheerlike koning Jezus, wat met hierdie wolk weggeneem was, en weer met die wolk sal terugkeer, om wat te doen, om as koning en rechter te kom oordeel, maar ook om te kom red. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader, wanneer ons vanavond lees, en ons ook hoor wat het beteken vir u seun om weer in die hemel opgeneem te word, dat hy kon klaarmaak hier op hierdie aarde, en weer opgeneem kan word, verheerlik kan word, uiteindelik as koning en rechter aangestel te word, is het met dankbare harte wat ons in hierdie aand ons oë sluit. Want Here, ons weet, dat toe Jezus ook daar die gelykenis van die verlore seun vertel het, en vertel het van hoe die Vader uitgesien het en gekyk het, wanneer kom sy seun, wanneer kom sy seun? Ja, daar in daardie context was het natuurlijk die verlore een, wat weggegaan het, maar in die seun Jezus Christus se geval, waarin daar die seun uiteindelijk teruggekom het by die Vader, en die Vader hom met reikhalsende verlange omhels het. Hulle was bly. En so weet ons ook, lees ons ook in Openbaring, toe u seun Jezus Christus, ons Here, in die hemel opgeneem is, en hy in die hemel gearriveer het, en die engele saamgesing, heilig, heilig, heilig is die Here, wees waardig om nou die boek van die lewe oop te maak. Hier is die seun, die almachtige, die verheerlikte. Hy is waardig om daar die boek oop te maak. Daarom, wanneer ons dan vanavond ons oë sluit en ons ook bid, tot hier die seun, Jezus Christus, die een wyse naam bo alle name is, dan vra ons ook, Here, dat u ook in hierdie tyd, waarin ons leef, as koning ook oor ons lewe sal regeer. Ons nooi u op reg, daadwerkelijk, met een oop gemoed, ja, al is dit gebroken vanweer die sonde, nooi ons u in die hart in, maak ons die deur oop, en vra, kom in, en kom regeer, zodat ons kan hoor, en kan doen, dit wat u van ons verwacht. Ja, Here, zodat ons ook, soos daar die disciples daar die dag, ook kan teruggaan naar ons huise, terug kan gaan naar hierdie gemeente waarin ons behoort, waarin u ons ook as lidmate geplaas het, hande kan neem, saam kan bid en kan vra, Here, stort ook u Heilige Gees hier in ons midde uit, zodat ons mekaar kan lief hê, maar bo alles dat ons u kan lief hê en kan dien en kan eer en kan volg as ons enigste koning en meester. Dankie dat ons dit in hierdie aand kan bid, met diep afhankelijke harte, in Jezus' naam. Amen. Ons gaan saam sing gesang 221, gesang 221, daarvan vers 1, tot en met vers 3, gesang 221, as ek het nou nie mis het, en het ons nou eindelijk al gesing, gesang 221, vers 1, tot vers 3, daarmee gaan ons afsluit, gesang 221, 221, vers 1, tot en met vers 3. Ja, ons het hom nog nie gesing, of het ons hom nog gesing, maar niet te min, maak die saak. Vers 1 tot vers 3, gesang 221.
ontvang die seën van die Here en dan gaan ons ook in sy vrede en ervaar dit ook werkelijk vanavond, dat die Here ook sy hande oor u uitstrek. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met u elkeen. Amen.